Hey John, Mbado, wat sê jy? Wat maak jy? Jy wat rustig oom nee, gaan nou vleisie braai vir ons nou. Daar gaan strand se ja sien Mbado. Yes. Dan as ek hier klaar is met die vleisie, gaan ons hom gou kap en pak ons deur weer vir nog so 'n paar jakkers. Okay, nee, lekker man. Ja nee, daar gaan strand se aan nodig ons 'n braaivleis. Ja nee, leessak kan nie regop staan nie. Dis waar man. Oké, oom. Na die braai oom nou, wat 'n spottertjies is hier oom? Kan oom net vir my meer inligting gee oor hierdie twee? Ja, yes like it man. Kom ek verduidelik jou gou wat het ons hier. Yes. John, hierdie is nou hier Micro se 3.0 series thermal spottertjies. Hierdie enetjie, die kleiner enetjie is jou LE15 3.0. Maar moenie dat dit jou afsit. Hierdie dingetjie kyk 700 meter human detection range 700 meter. Gaan vir julle 'n bietjie videoetjies oplaai. Ons het gisterand jakkalse so op 100 meter, 150 meter afgeneem. Die dingetjie kyk besonder. Hy het 'n 256 by 192 sensortjie in. Focus ring hier agter. En hy gebruik 'n eksterne batterye wat jy insit. Sy baie user friendly se knoppe en goeders is vreeslik maklik. Ja, maar nou hierdie enetjie wat ek hier vashou. Die is my persoonlike enetjie. So hy is maar altyd om my nek as ek jakkalse skiet. Nou hy is die LH19 3.0. Hy het die 38 hy het die 384 by 288 'n thermal sensor in. So hy's 'n bietjie hoër as daai ene. Nou mid-range sensortjie hierdie. Net so lekker enetjie. Ek het 'n paar video's as iemand belangstel in so iets. Ons verkoop baie van die goeders. Hy's lekker klein. Kyk hoe lekker pas hy in jou hemp se sak. Hy's nie top heavy dat hy wil uitval nie. Hy sit sommer lekker. Hier's nog 'n sleutels in my sak. Kyk net hierso. Kyk net hoe lekker pas hy daarso in. 'n Lekker dingetjie man. As hy manne, lekker dag.